hanteer vanaand en ek het net agtergekom, wanneer 'n mens geweldige diep studies maak, moet jy nie probeer om 2 te doen nie, jy maak net 1. Want dis te veel inligting later. En daarom gaan ons net stil staan by die Paasfees, die 10de plaag en die verlossing wat die Here vir Israel gegee het. Hulle is verlos. Want jy sien, die Bybel is nie net 'n verhaal nie. Daar is hierdie geweldige dieptes in die verhaal. En dis wat ons moet snap. Die Paasfees vertel van die offer wat Jesus sou bring, en hy vertel van die verlossing wat hy sou teweegbring, en dis wat ons moet verstaan. Meeste mense dink aan die kruiswerk net as vergifnis wat die Here vir jou gee vir jou sondes. Dis ver meer as dit. As jy weet wat Jesus vir jou gedoen het aan die kruis, is dit so ver, so groot, so wonderlik, en ek en jy moet deur die geestelike lewe iewers naby kom wat ons het ontdek. Waar jy agterkom hoe groot is die werk wat die Here gedoen het, die feit dat Farao se mag gebreek was, daar by die slag van die lammetjie, vertel vir ons hoe Satan se mag gebreek is deur die kruis. Verlos is onder sy mag uit. Daarom in Kolossense 1 vers 13 sê, en God, wat ons oorgebring het uit die mag van die duisternis, tot in die koninkryk van die seun van sy liefde, dat 'n totaal nuwe verandering van koninkryk plaasgevind. Hulle was onder die koninkryk van Farao, hulle is daar onderuit, hulle is in 'n nuwe koninkryk in, waar God hulle gelei het, later gaan jy dit ook sien. Wanneer jy te doen het, veral met die Paasfees, dan moet jy onthou, ons praat van skaduwees, met 'n groter boodskap. 'n Prente wat die Bybel gebruik, wat later 'n geweldige diepte het, bring alles bymekaar en jy begin die grootheid van die kruis werklik besef. Maar mag ek begin by een van die gedeeltes in die Bybel wat baie interessant is eintlik. Wanneer jy later in die Bybel begin raak lees, wat die woord alles sê oor die Paasfees en die uittog, kom jy by dieptes uit wat die Bybel verduidelik interessante dinge daar. Gaan byvoorbeeld na Psalm 105 toe. Luister fyn. Wanneer jy Psalm 105 lees, dan verduidelik die Bybel die geskiedenis terug, maar hy doen dit positief. Alles wat hulle reg gedoen het. En dit wat God vir hulle gedoen het. Maar dan blaai jy om en jy kom by Psalm 106 uit. En is weer 'n keer Israel se geskiedenis, maar hierdie keer is dit negatief. En wanneer jy Psalm 106 lees, dan hoor jy 'n paar goed wat baie interessant is. Die hele Psalm gaan oor genade, en mag ek dit vir julle in Engels lees, uit die King James uit. Hoor begin Psalm 106. Oh, give thanks to the Lord, for he is good, and his mercies endures forever. Sy genade, sy goedheid. Nou praat hy oor die genade en goedheid. Hoor dit sê in vers 4. Remember me, O Lord, with the favor, die genade, you have toward your people. Oh, visit me with your salvation. So hy is besig om te praat oor die genade van die Here, en dis die een groot ding wat Israel nooit verstaan het nie. Vers 5. That I may see the benefit of your chosen ones, that I may rejoice in the gladness of your nation, that I may glory with your inheritance. Vers 6. We have sinned with our fathers. We have committed iniquity. We have done wickedly. Vers 7. Our fathers in Egypt did not understand your wonders. They did not remember the multitude of your mercies, but rebelled at the sea, the Red Sea. Stop 'n oomblik. Het jy gehoor wat hier staan? Hoor weer. Our fathers did not understand your wonders. Israel, toe God die 10 plaae stuur oor die Egiptenare, hy spaar hulle, het hulle glad nie verstaan wat is God besig om te doen nie. Die Psalm gaan oor genade. En daar's een ding wat Israel besig is om hier te mis. Weet wat mis hulle?
Hulle verstaan nie wat se woord nie. Genade nie. Ek kan vir jou deur die Bybel vat en vir jou sê, meeste mense verstaan nie die woord genade nie. Jy sien, 'n slaaf moet altyd werk. Hy moet altyd dien. Daar's geen genade vir 'n slaaf nie. En ek en jy is in presies dieselfde situasie. Deur die eeue heen is mense gebore onder slawerny van sonde, en as 'n ding wat ons sukkel om te verstaan. Jy's later gered, maar verstaan jy nog nie, dis net genade nie. Jy probeer nog steeds al die pad die Here behaag, deur baie mooi te wees en die wet na te kom en iewers te presteer dat God van jou gaan hou. En ons gaan later, soos ons deur die Bybel stap, gaan ons vir u 'n ding wys. Israel het gesukkel met een ding en dit is genade. Daarom sukkel ons so om genade vir mekaar te gee. Hulle kon nie verstaan dat die Here is so goed vir ons en kyk tref vir Egiptenare nie. Hoekom doen God dit? Hulle verstaan nie genade nie. Hulle het dit nooit verstaan nie. Die Nuwe Testament het aangebreek. In Romeine hoofstuk 10, vers 1 tot 3 kan u gaan lees. Paulus sê, hulle het Jesus gekruisig. Hulle het hom verwerp en hulle probeer nog steeds hulle eie geregtigheid opwek. Hulle verstaan nie genade nie. Genade beteken jy verdien dit nie en jy kry alles verdiend deur die kruis. Iets breek vir jou oop. Wat gebeur het toe die Here daardie plaas stuur? Die Bybel sê vir ons, in die eerste plek, woord van die Here sê vir ons dat hulle het glad nie verstaan wat is God mee besig nie. Nou, ek wil jou net help met iets anders. Hebreërs hoofstuk 11 sê vir ons dat sonder geloof is dit onmoontlik om die skepping te verstaan. As jy terugkyk na die skepping, jy kan dit net verstaan deur geloof. As jy kyk na God se wonders in jou lewe, kan jy dit net verstaan as jy genade verstaan. En dit is so belangrik. Slawe, so het hulle was hulle gewees vir jare en so het hulle bly dink. Hulle het nooit verstaan waarom is die Here goed vir hulle nie. Hulle het altyd probeer om God net te bly behaag. Later konfronteer dit by Sinai. Hulle het gedink hulle moet die wette nakom, sodat hulle kan presteer by God. God het gesê, nee, julle mis dit, is genade. Hulle sondig, Moses gooi die kliptafel stikkend, hoekom? Julle het nie wette nodig nie, julle het nie nog wette nodig nie, julle het genade nodig. En dan staan daar ook, en dit is interessant, en hulle het gerebelleer by die Rooi See. Ons gaan in 'n volgende studie daarby kom, as ons vir jou vertel hoe Israel in rebellie teen God gekom het by die Rooi See. Dit staan in Levitikus 26 vers 13. Ek het julle gered uit Egipte sodat julle regop kon loop. Wat wou die Here doen met Israel? Hulle was slawe en die hele tyd het hulle hierdie swaar las op hulle gehad. En ek wil hê moet gou iets baie diep na luister. Wie die Here kom en hy kom red vir jou en hy kom haal jou uit hierdie slawe toestand uit en hierdie ou lewe uit. Weet jy hoekom? Sodat jy kan loop. Regop kan loop. Weet jy, my aarde, daar breek 'n nuwe lewe vir jou aan. Jy begin regop loop. Weet jy wat die Bybel sê in Josua se tyd? Toe hulle intrek in Kanaan, toe sê die Here, en toe is hulle besny, en God sê, ek het nou vir altyd nou die juk, wat op jou nek lê, wat jou afdruk, van Egipte nou afgehaal, dis 40 jaar later. 40 jaar later, toe kry God hulle reg dat hulle regop loop. Hoeveel kinders van die Here, die las is af, maar hulle loop nog gebukkend. Hulle snap nie dat God het jou gered. Weet jy wat, nou kan jy regop loop. Jou skouers, jy kan sien hoeveel mense se skouers gaan. Hulle loop nie regop nie. Omdat wanneer jy regop kom staan, jou skouers trek op. En van jou nek af kom daar geweldige gewig. Die laaste persoon wat ek na die Here toe lei, oomie, hoe interessant was dit? Toe hy daar wegstap uit my kantoor, toe sê vir my, daar's 'n las van my af. Dis wat die Here doen, as hy jou vrymaak. Kom ek help jou maar net so 'n bietjie agtergrond, toe die Here kom in Eksodus hoofstuk 12, en die Here sê vir Israel,
julle moet die Paasfees gaan vier, die Pasga. En vat daar die bloed van die lammetjie, gaan smeer dit aan die kusyne, en wanneer julle dit aan die kusyne smeer, sal die doodsengel by julle verbygaan. Dit is net in een fout. As jy mooi gaan kyk na die Paasfees, alles wat hulle moes doen, dan het dit 'n geweldige diepte en verhaal, wat vir ons heenwys na die Here Jesus toe. Kom ons begin deur vir jou die woord Paasfees net oop te breek. Die woord Paasfees is nie 'n Hebreëse woord nie. Dit is baie interessant, dit is 'n Egiptiese woord. Dit is die woordjie pesh. Dit is 'n Egiptiese woord en het 'n spesiale betekenis. Die woordjie pesh beteken letterlik beskerming, soos wanneer 'n voeltjie op 'n nesie gaan sit en sy maak die kleintjies of die eiertjies toe met haar vlerke en sy bewaar en broei daardie eiertjies. Dit is die woordjie pesh. Dit kom nou in die woord Paasfees of Pasga. Die Hebreëse woord Pasga kom dit nou in voor. Nou wat beteken dit? God sê, wanneer julle die Paaslam gaan slag, gaan ek julle toemaak, letterlik soos 'n voeltjie op 'n nes gaan sit en na die eiertjies warm maak en toemaak. Slag die Paaslam en jy word bewaar op 'n baie spesiale manier. Ons Engels is Passover, wat beteken die Here slaan ons oor. Baie spesiale betekenis en is presies reg gesê ook. God is passing us over. Die dood stap by ons verby, die straf gaan by ons verby. Dis dan die Hebreëus in die oorspronklike taal vat ons eintlik nog 'n bietjie dieper. 'n Baie spesiale bewaring wat God gee, en ek wil vir julle vir 'n oomblik verduidelik. Toe Abraham in Ur van die Galdeërs gebly het hy gebly in 'n fantastiese stad. Daar was 'n wonderlike ekonomie daar aan die Eufratrivier. Hy was in 'n stad wat toegemaak was met hoë mure. Hy was beskerm, hy was versorg. En God het hom daaruit. En toe hy daar uittrek, toe verloor hy sy ekonomie. Hy gaan na 'n land toe, die land van Kanaan, waar daar glad nie handelsroetes is nie. Hy moes letterlik op God vertrou. En hoor my, hy was so ryk, hy was een van die bekendste, rykste mense later van die ooste. Maar weet jy wat was die verskil? Nou moes hy God vertrou. En die Here moes vir hom voorsien, verstaan jy dit? Dink jy dat God vir jou beter kan voorsien as wat jy vir jouself kan? En ek wil hê dit moet vir jou oopbreek asseblief. En hy kom uit hierdie wonderlike versterkte stad waarin hy veilig was. En hy kom daar in die veld waar hy moes rondtrek, want dis wat hy moes doen, hy moes lewe volgens die seisoene. Hy moes rondtrek daarso tussen al die verskillende weivelde van die skape. En weet jy wat gebeur? Hy moes God vertrou. God se bewaring. Glo jy dat God jou beter kan bewaar as die grootste versterkte stede? Die Bybel sê, as die Here jou nie bewaak nie, vergeefs waak nie, wagters. Sy bewaking is beter. Daar moes hy vertrou op God se beskerming. En Israel het vir lank so rondgetrek in die woestyn tot hulle Egipte land toe is. Toe hulle in Egipte land kom, toe gebeur iets. Daar in Egipte gaan bly hulle in een van die rykste gebiede by die Nyldelta, die land Gosen. Hulle trek weer, net soos Abraham voordat hy uitgetrek het uit Ur uit, gaan trek hulle in geboude huise in. Met beskerming en mure. Hulle word nie meer wakker gebler deur die hongerskape nie, daar's genoeg voedsel. Niemand verlang meer na Kanaan nie. Hulle het alles wat hulle het hier. Hulle kom binne 'n stelsel in, wat hulle voel, maar weet wat, ons is veilig en ons het alles wat ons wil hê. En glo my, het gaan nie lank wees dat die Here sê, jy is besig om iets te mis. My voorsiening en my beskerming.
Iewers bring God vir jou by 'n moeilike situasie waar jy hom moet vertrou vir hierdie twee goed. En toe begin die Egiptenare hulle vervolg en weer verlang hulle nou terug Kanaan. En hulle kom in die verskriklike donker tyd en weet wat, weer moet hulle God vertrou vir hulle voorsiening en God vertrou vir hulle beskerming. God gaan vir jou bring by hierdie twee goed. Toe daai 10 plaae hulle tref, wat kom hulle agter? God beskerm ons. Daar's 'n ding wat jy in jou hart moet vat. Jy gaan deur hierdie lewe en God beskerm jou. Hy bewaar jou. Hy is jou beskermer in die lewe. En Paasfees is ook daai verhaal. Daardie dag, toe die doodsengel verby sou kom, sê die woord van die Here, het God hulle beskerm. En nou verstaan jy hoe intens, hoe wonderlik was hierdie beskerming gewees. Beskerming selfs teen die dood. Nou as ons na die Pasga begin kyk, gaan ons 'n bietjie detail en ons gaan kyk wat beteken die Pasga en die hele geestelike boodskap daar agter. Israel moes agterkom dat dit die enigste manier is waar hulle uit Egipte kon uittrek. Hulle het seker baie maniere probeer. Hulle het geglo dat God hulle gaan losmaak, maar wat hulle moes snap is dat hier moes 'n mag gebreek word. Dis nie net Farao gaan jy ons laat gaan, ja okay, hier gaan julle nie. Daar was 'n mag wat gebreek moes word en dit is die mag van die okkulte. Hierdie mense was letterlik onder 'n demoniese band gewees, 'n duiwelse vashou. Ek wens ek kan dit vir mense oopbreek, voordat jy jou hart vir Jesus gee, sê die Bybel in Efesiërs hoofstuk 2, jy's onder die mag van die duiwel. Ek wil vir jou baie hartseerder verhaal vertel, en dit staan in Johannes hoofstuk 8 vers 44, en dit is die duiwels op jou geestelike vader. En hy beheer jou lewe. En vir God om jou los te maak uit hierdie ou lewe uit, weet wat moet die Here doen? Hy moet die mag van Satan breek, en die enigste manier was, 'n lam moes gesterf het. En onthou daardie kopbeeld van die Farao het 'n kobra opgehad, 'n slang, en natuurlik aan die ander kant was 'n aasvoël gewees. Die dood en hierdie geweldige duiwelse mag kon net gebreek word deur 'n lam. Die Here bring vir ons uit duisternis en die mag van Satan uit. En dan begin die Bybel om vir ons te sê, in Eksodus hoofstuk 12 vers 2, hierdie sal vir julle die eerste van julle jaar wees. God verander hulle kalender, en die Here sê, ek skuif julle kalender heeltemal, julle begin volgens 'n nuwe kalender leef, en julle lewe nou volgens die eerste maand, wat letterlik toe nou die 4de maand is, en dit is die nuwe maand wat vir hulle aanbreek, hulle hele lewe, hele kalender verander. Weet jy, dit vertel vir ons wat gebeur as jy jou hart en jou lewe vir Jesus gee. Jy begin letterlik met 'n totaal nuwe lewe. Dit is so dinamies. Jy begin met 'n totaal nuwe bestaan. Romeine hoofstuk 6 vers 16 tot 18 sê, voorheen was julle slawe van sonde, maar nou is julle geregverdig in Christus om vir God te lewe. Julle was voorheen in hierdie slawe toestand, maar daai dag wanneer die Paasfees plaasvind, kom julle uit tot 'n totaal nuwe lewe. Dit was letterlik in die 4de maand, Maart of tussen Maart en April. In Israel is dit in die lentetyd. Onthou, dis teenoorgestel as hier in Suid-Afrika. Dis nou lente by hulle. Junie maand as ons yskoud kry, is dit in die middel somer. Moenie dan Israel toe gaan nie, gaan te warm kry. Dis die maand Abib. En die maand Abib beteken in Hebreëus jong are. Dan begin in lente al die nuwe bloeisels en die nuwe vrug en alles groei en die are begin uitkom van die koring. So met ander woorde, is 'n nuwe begin wat die Here vir hulle sou gee. Net iets baie interessant oor die twee kalenders. Ons het 'n Babiloniese, 'n heidense kalender en ons het 'n Joodse kalender.
En die Bybel sê, ons beweeg op hierdie stadium in die Joodse kalender op God se program. As ek nie mis het nie, is dit nou 5777 van Adam af op die Joodse kalender. Dit is waar ons eintlik trek. Vanaf die Babyloniese ballingskap het Israel ook die heidense kalender of die Babyloniese kalender ingetrek. En baie daarvolgens begin lewe. Daar's 'n paar goed wat verander het, soos byvoorbeeld, hulle vier vandag nog steeds, byvoorbeeld die nuwe jaar in Oktober. Wanneer moet hulle dit vier? In die 4de maand, reg? Hulle vier dit in die 7de maand. Dis die Babyloniese kalender. Dit het gebeur van 568 voor Christus. Ons gelees daarvan in Ester 7:3 vers 7. Toe trek hulle daai heidense kalender ook in. Gaan volgens die Joodse kalender en verstaan baie dinge eintlik baie beter. Dit spreek vir ons geestelik van iets baie belangrik. Wanneer jy by Jesus uitkom, begin jy met 'n totaal nuwe lewe. Eers was jy dood, nou lewe jy. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Redding is letterlik die grootste dag in jou lewe. Die dag as die Here jou red, kry jy 'n nuwe hart. Jy is nie meer 'n slaaf nie. Jy is verlos. Jy begin 'n nuwe lewe. Hoe werk die Paasfees? Op die 10de van die maand Abib, of later is dit genoem Nisan, moes hulle 'n lammetjie gaan uitsoek wat geen gebrek het nie. En dan bring hulle hierdie lammetjie in die 10de van die maand Nisan binne in die huis in, en die kinders sou speel met die lam. Dit word letterlik die troetellam. Hulle sal hierdie lam lief hê, hy eet van hulle tafel af, hulle deursoek hom in hierdie vanaf die 10de tot die 14de, wanneer dieselfde lam geslag moet word, dan deursoek hulle die lam om te sien of daar geen gebrek is nie. Hierdie is letterlik vervul in Jesus Christus, toe hy die paaslam geword het, juis op die 10de van die maand Nisan, of Abib, toe staan hy op die heuwel, die Olyfberg, en hy kyk na Jerusalem, en hy huil oor Jerusalem, en hy stap daar af deur die oospoort, baie belangrik, hy stap deur die oospoort. Eendag sê die Bybel, gaan hy weer kom, hierdie keer nie op 'n donkie nie, hierdie keer op 'n wit berg, en hy gaan weer deur die oospoort stap. Maar hy staan hier op die heuwel, die Olyfberg, en hy stap af. En terwyl hy afstap, is dit presies op die maand, op die 10de van die maand Abib. En wat die mense nie gesien het nie, was dat juis aan die agterkant is hulle besig om die skapies in te jaag van Bethlehem af. Op dieselfde oomblik, toe Jesus hier instap, toe stap die skapies aan die ander kant. Presies dieselfde oomblik. En dit was die intog, toe die Here Jesus op die donkie gesit het, en hy stap af, en wat doen die mense? Hulle juig, Hosanna vir die seun van Dawid, en ons het al vir u gesê, hulle het nie Hosanna gesing nie, wat het hulle gesing? Hosina. Nie Hosanna nie. Het hulle maar Hosanna gesing, maar hulle sing Hosina. Wat is Hosina? Hosina beteken, laat dit nou kom, laat die koninkryk nou kom. Hy stap deur die oospoort, en dis die vervulling van hierdie gedeelte, toe hulle Jesus daar in Jerusalem ontvang het, en hulle is so bly, en hulle juig, en hulle ontvang hom soos die koning, mag dit nou kom, die koninkryk kom nou, almal is bly. 4 dae later, toe roep hulle almal uit, maak hom dood, kruisig hom, kruisig hom. Dieselfde Jesus wat hulle voorlief geraak het. Hy sal die troetellam word. Interessant, wanneer jy in Openbaring hoofstuk 5 kom, en jy lees dat Johannes weet, daar's niemand wat die boekrol in Vader se hand kan neem nie, en een van die engele sê, die leeu in die stam van Juda, dis hy,
wat die boekrol kan neem en toe hy omkyk om die leeu raak te sien, toe sien hy die lam en die Griekse woord daar vir lam is troetellam. Dieselfde lam wat die kindertjies lief gekry het, wat geslag moes word. Hy gebruik hierdie woord, troetellam. Baie belangrik. Maar wat nog interessant daarby is ook, jy sien, op die ou einde sou die pa van die huis sê, hierdie lam het geen vlek of probleem in sy liggaam nie, hy is volmaak, hy kan sterwe. Net daarna, toe Jesus ingekom het, toe sê die Bybel vir ons in Johannes 18 vers 14, en Caiaphas het al die hoofpriesters bymekaar gebring. En hy het die volgende woorde gesê, dit is beter vir een man om te sterwe vir die volk, as dat die hele volk sou sterwe. Wie waar kom hierdie woorde uit? Op die 10de van die maand Abib, dan gaan die hoofpriester en hy soek een skapie van al die skapies uit, wat geslag moet word en wat se bloed moes daar in die tempel ook geoffer word. En weet jy wat doen daai hoofpriester dan? Deur al die eeue heen. Hy sou die woorde gebruik, dit is beter dat een lammetjie sterwe vir die volk, as wat die hele volk sterwe, gebruik presies dieselfde woorde, en Caiaphas weet nie eers hy's besig om die woorde te profeteer oor Jesus Christus wat die lam is. Dit staan in Johannes 11 vers 50 en Johannes 18 vers 14. Die hoofpriester Caiaphas sê die presiese woorde, en hy betaal vir die lam. Hy gee vir Judas Iskariot 30 sikkels silwer. 'n Lam sonder enige foute. Dit is so belangrik, die Bybel sê Matteus 25 vers 32, dat dit kon gewees het van die skaap of die bokoeie, van die skaapramme of die bokramme, kon dit gekies word, en daar mag geen fout in hom wees nie. Jesus Christus, daar was geen fout in sy lewe nie, geen sonde nie, toe hulle hom ondersoek, en hulle bring getuies teen hom in, en almal mekaar weerspreek, en niemand kon iets sê wat hy verkeerd doen nie. Hy was onskuldig, want hy vat ons straf. Is ook interessant, baie mense het nooit geweet, dat dit kan 'n skaapie of 'n bokkie wees nie, reg? Dit kon 'n bokkie ook gewees het, nie net altyd 'n skaapie nie. Regdeur tot in die Nuwe Testament lees ons skaapie of bokkie is dieselfde, maak nie saak nie. Eers in Matteus 25 vers 32 gaan Jesus eendag 'n verskil maak tussen die skaapnasies en die boknasies. Daar's 'n verskil daar. En dis iets baie belangrik. Die Jode het geglo daar's 'n baie klein verskilletjie. Hoor mooi. Tussen die skaap en die bok. 'n baie klein verskilletjie. Wanneer die Here eendag in Matteus 25 in hierdie gedeelte verwys heen, as Jesus terugkom, sit sy voet op die Olyfberg en hy oordeel die wêreld na die groot verdrukkingstydperk. Weet jy wat gaan die verskilletjie wees? Die klein verskilletjie of jy die koninkryk daar ingaan van die 1000 jaar en of jy dit mis. Die melk van die anti-kris. 'n klein verskilletjie. En dit gaan die verskil maak. Wie die koninkryk mis, of die 1000 jaar mag ingaan. Baie interessant. Dan sê die woord van die Here vir ons duidelik dat elke familie moes 'n lam vat. En hier kom geweldige gedientes uit, vriende. Eksodus hoofstuk 12 vers 3 sê vir ons, vat 'n lam. Vers 4 sê, vat die lam. Vers 5 sê, vat jou lam. Moenie mis nie. Vat 'n lam. Volgende vers, die lam. Onthou julle toe Johannes die Doper na die Here Jesus toe wys, toe sê hy, daar is die lam. Nie 'n lam, die lam. En vers 5 is, vat jou lam. Presies dieselfde in die Nuwe Testament. Lukas 2 vers 11, 'n verlosser het gekom. Johannes 4 vers 42,
die verlosser het gekom. Lukas 1 vers 47, my verlosser het gekom. Daar is 'n dag in 'n mens se lewe waar die verlosser my verlosser word. My persoonlike verlosser. En dis wanneer die Here 'n mens red, hy is my verlosser. En dan het die Here iets baie interessant gesê, dit is dat as julle gaan en julle smeer die bloed aan die huis, sê die Bybel vir ons, elke huisgesin moet dit doen. Baie belangrik die woord huisgesin. En ek wil hê jy moet baie fyn luister. Ek wil hê elke kind van die Here moet nou in sy hart luister. Die Here sou huisgesinne red, families. Jy moet baie mooi luister. God wil families red. Elke huisgesin moes dan by mekaar kom in 'n huis en saam die lam geniet en saam die lam eet. Handelinge 16 vers 30, toe hulle vra, wat moet ons doen om gered te word, sê, ek dink dit is Petrus, glo in die Here Jesus en jy sal gered word, jy en jou huisgesin. Die Here wil nie net party mense uit die huisgesin uitred nie, hoor mooi, hy wil 'n huisgesin red. Hy wil huisgesinne by God uitbring, dat almal saam eendag in die hemel kan wees. Almal saam die Here Jesus ken en dien. En as jy hierdie ding in jou hart gaan begin vat, weet jy wat gaan jy die Here vertrou? Here, red almal in my huis. Net of jy vertel, hoe intensief is hierdie ding. Sal ek ooit vergeet toe my oupa grootjie Scholtz gesterf het. Hy het gesterwe sonder die Here. Oupa grootjie Scholtz het gesterwe sonder die Here. Nou is daar aan die ander kant weer die van die kerk, dis nou net my agtergrond. Die van die kerk het gesterwe sonder God. Oupa grootjies. Hulle het nie die Here geken. Maar my oupa grootjie Scholtz het gesterwe met die woorde vloekende, die hemelse deure is toe. Dis hoe hy gesterf het. Hulle sê dat die oupa van die kerk, die oupa grootjie van die kerk, die het ook gesterwe sonder om die Here te ken. Hy het nie geweet of hy Rooms-Katoliek en wat hy die mekaar is. En toe gebeur iets. My oupas het by die Here uitgekom. Oupa David Scholtz en oupa Chris van die kerk. Oupa Chris van die kerk het 'n sending gaan word. Baie jare lank. En toe gebeur iets interessant. Oupa David het 6 kinders gehad en al 6 van die kinders het by Jesus uitgekom en al 6 het die Here gedien. Reg deur hulle lewe. Tot nou toe. Van die kerks het nie net oupa Chris by die Here uitgekom nie, maar al die kinders het by die Here uitgekom, party het weer 'n bietjie teruggeval, maar hulle het almal by die Here uitgekom. En wat in ons lewe gebeur het, is nie net my pa en my ma het die Here begin dien nie, maar ek en my sussie die Here gedien. Ons praat nou vriende nie net van een geslag nie, ons trek nou al by die 3de geslag, ons trek by die 4de geslag, al my kinders het 'n later vir die Here gegee. Hoor jy dit? Die van Heerdings, presies dieselfde, dit is by Jolandi se geslag. Hulle ouma grootjie het by die Here uitgekom. En toe kom al die kinders by die Here uit. Toe kom die kleinkinders, is nou my oupa, my skoonpaale, kom hulle by die Here uit. Al hulle kinders het by die Here uitgekom, al die agterkleinkinders het by die Here uitgekom, of agterkleinkinders nie, waar ek ons nou al nie. Ek wil u sê, verstaan jy net die grootheid hiervan? As die Bybel sê families, weet wat bedoel die Here? Families. Ek wens ek kan hierdie ding in jou hart vat. Dis God se begeerte, almal moet hom ken, almal moet hom dien. Niemand moet gemis word nie. Ons moet eendag daarbo wees en almal moet daar wees. Seker God gaan vertrou. Dis die grootheid net van hierdie woorde. Die hele familie. Weet jy dat elke een in hierdie huis, of het nou 'n klein gesin is of 'n groot gesin is,
Elkeen moes deel aan die lam. Partykeer is dit 2 gesinne wat bymekaar moes kom, want die een gesin is te klein. Maar elkeen eet van die lam. Elke een in die huisgesin deel daaraan. Eet daarvan. Maak die lam deel van hom. Ek dink vir die dag wanneer 'n mens hierdie ding verstaan en jy vat dit in jou hart, kan jy die Here begin vertrou om groot werk in jou familie te doen. Here, maar ek moet staan voor U, want die Bybel sê. Hoe klink dit? Here, ek mis hier nie 'n ding nie, en ek weet U mis dit ook nie. Ons praat vinnig oor die eerstgeborenes. Die eerstgeborenes wat sou sterwe. Dis baie interessant hierdie woord eerstgeborene. In 'n huisgesin was daar die eerste kind wat gebore is die eerstgeborene. Partykeer was die pa en ma daar ook ingesluit uit hulle vorige familie uit. Maar weet jy dat elke mens is een keer gebore, en geestelik gesproke maak dit ons letterlik 'n eerstgeborene. Jy is een keer gebore. Tot jy weer gebore word, dan jy 'n tweede geboorte. Dis geestelik gesproke. Ek hoop jy verstaan my. Met ander woorde, die dood gaan elke mens tref. Nie net party nie. In die geestelike wêreld, almal is onder dieselfde vloek. Dit gaan jou tref, as dit nie is vir die lam nie. Nou wil ek jou ook help met iets in die Bybel, wat ook net so interessant is. In Genesis hoofstuk 4, moes Abel 'n lam offer vir homself. En die Here spaar hom, en die Here verklaar hom regverdig volgens Hebreërs hoofstuk 11. Maar as jy kom by Exodus 12, dan praat die Bybel van 'n lam per familie. Kan jy sien? Dis nou 'n familie. Almal in die familie word nou gered, dis nie 'n enkel persoon nie. Nou gaan jy verder in die Bybel, Exodus 29, dan moes hulle een lammetjie uitsoek, wat vir die hele volk ook sou sterwe, behalwe dat almal elke familie dit moes doen. So dis nou 'n lam vir 'n nasie. En die oomblik as jy in die Bybel blaai na die Nuwe Testament, in Johannes 1 vers 29, dan sê die Bybel een lam, die lam vir die hele wêreld. Jesus sou die lam geword het, nie net vir 'n nasie, maar hy sou die lam word vir die ganse wêreld, sodat almal in sy verlossingswerk kon deel. Kom ons kyk vir 'n oomblik net na die kwalifikasies van die lam. Hoe moes die lam gewees het sonder gebrek? 2 Korintiërs 5 vers 21, Jesus was daai lam sonder gebrek. Tweede ding is, hy moes 1 jaar oud gewees het, en ons kry baie keer die prentjies van die klein lammetjie. Ons het dan baie prentjies wat nie hoort in die Bybel nie. Né? So anders is dit die Bybel. Elke keer as ek hierdie skapies sien in die groen weivelde, en dit lyk soos dit daarso in Amerika of in Engeland kan wees waar dit afgeneem is, dan weet ek, kyk, ons mis dit dan maar heeltemal oor. Dis nie hoe dit was nie. En verder, dan wys hulle die ou klein lammetjie. Vriende, jy verstaan glad nie die Bybel. Dit was 'n jaar oud lam. 'n volwasse lam. Hoekom? Want dit wys hier na Jesus. Volgens die Joodse gebruike word jy volwasse en stap jy in jou bediening en jou werk in op 30-jarige ouderdom. Dis wanneer Christus begin werk het. Daardie jaar oud lam het gewys op Christus. Ook moet jy verstaan dat die oomblik as hulle daardie lammetjie sou keel afsny, het hulle dit sacrificial gedoen. Hulle sny nie net die skapie se nek af nie. Wat hulle doen is, hulle sny een aar af. Hy bloei stadig homself dood. En dan sny hulle die res af. En dit is baie belangrik, onthou ook, hulle kon net die kop afsny nie, dan mag geen bene gebreek word nie, hulle braai vir hom op daai vuur heel, met kop en alles aan. Dis hoe dit gewerk het. Nou iets wat jy verstaan, voor elke huis was daar 'n afvoerplek vir water. Dit reën baie min in Egipte. Maar as dit reën dit ernstig.
En daarom was daar 'n voor gewees. 'n Voor wat hulle slag die skape nie daar iewers in die veld nie, hier voor die deur. Dis waar hulle geslag word. En dan slag hulle hom dat die bloed sou loop binne in daai voor af. Hulle vat van daai bloed, vang dit op, smeer dit aan die bokusyn en aan die kante. Die boordruppel en aan die kante word dit letterlik gesmeer. Daar sien jy, smeer hulle dit aan. Met ander woorde, elke keer as hulle daai lammetjie sou, die volgende lam sou slag, dan sterf daai lam stadig. Een aar word afgesny en hierdie lam ly terwyl hy sterf. Verstaan jy dit? Elke keer het hulle gesien wat sou gebeur met die kruis. Jesus sou ly met sy sterwe. Hulle mis dit. Hulle verstaan dit nie. As hulle daardie lam gevat het en hulle smeer dit aan, het hulle nie met die hand aangesmeer, hulle het dit aangesmeer met wat? Met 'n hyssop takkie. Hyssop, hulle sê dis 'n nederige plant. Hy groei oral in elke land, daar in die Midde-Ooste. Hy groei binne in die mure, tussen die bakstene in, is die hyssop takkie. Dit is 'n fyn bossie. En dan vat hulle natuurlik hierdie bossie met sy fyn takkies en dit was aangesmeer of aanbesprinkel. Letterlik. Terwyl hulle daai takkie vat, dan gooi hulle dit letterlik aan. Later moes Moses die volk besprinkel met 'n hyssop takkie, die volk en die boek en die hele tabernakel, alles was bloed. Maar hoe doen hulle dit? Dit was besprinkel. Daarom sê die woord van die Here in Hebreërs hoofstuk 10, en dit is vers 20 wat sê, en die harte deur besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete. Daai bloed word aangesprinkel op jou. Dis waarom Dawid in Psalm 51 vers 7 sê, ontsondig my of was my met hyssop, dat ek witter sal wees as sneeu. Wat is hyssop? Dis daai takkie. Dis daai besprinkeling met die bloed van Jesus Christus. En dit maak jou hart rein. So daardie bloed, en daardie deurkosyne, praat maar van die deurkosyn van ons hart, ons lewe. Daar sien jy word aangesmeer, kyk net gou voordat jy dit mis, die paas smeer aan, die kinders was by. Die kinders sien dit, en deur die eeue heen, sou die Here vir die volk gesê, leer julle kinders weer keer dit. Verstaan julle? Die pa verduidelik, terwyl hy dit aansmeer, die kinders is daar om te sien wat gebeur, en pa is besig om dit te verduidelik. As jy mooi kyk, sy sien dat dit anders die kruis gemaak. Bo, dit loop af. Kante, dit loop af tot onder. Onder was ook die bloed gewees wat in daardie voor afgegaan het. Dit was die kruis wat hulle gemaak het. As Israel maar net hier goed verstaan het. Dit is reg voor hulle, reg? Hulle verstaan dit nie, hulle sien dit nie. Dan was daar ook 'n spesifieke tyd wat hierdie skapie moes sterf. Presies 3 uur die middag. Die Bybel sê wanneer dit skemer word, en hulle het nou geweet, hulle moet 'n vuur maak, hulle moet hom braai nog, hulle moet hom afslag, so hulle het ons so by 3 uur se kant, was die oomblik, wanneer hulle op die 14de van die maand Nisan, en ek wil die gou help met iets, as jy gaan teruggaan en jy begin dit ondersoek, was dit die 13de van die maand, of die 14de van die maand, dat hulle die skapie slag, dan gaan tot die Jode vir jou sê, ons is nie seker, ons het nie mekaar. Ons aanvaar, dit was die 14de van die maand Nisan, 3 uur middag, wat die skapie geslag moes word. En hy selfde oomblik, 3 uur die middag, toe Jesus Christus gesterf aan die kruis. Hy is die lam. Dieselfde oomblik, toe in Jerusalem, by die tempel, daar die eerste skapie sy nekkie sny. Dieselfde oomblik, toe die skapie sy asem uitblaas, toe blaas Jesus sy asem. Presies op daai oomblik. En Jesus sterf, toe die skapie sterf. God se tyd. Galasiërs 4 vers 4 tot 5 sê, Jesus het gekom in die volheid van die tyd. Presiese regte tyd vir alles.
God het 'n tyd, vriende, met elke ding. En nou, ek gaan u 'n gedagte gee wat ek jare lank al oordink. Waarom 3 uur die middag? Waarom 14de van die maand Nisan? Hoekom? Vanaf die eerste Paasfees kry ons die aanduiding van hierdie goed. En nou gaan ek vir u 'n bietjie terugvat en ek gaan vir u my gedagtes deel. My mening. Daar was 'n dag in Genesis 22 toe die Here vir Abraham sê, ek stuur vir jou. Gaan offer jou seun, stap hoeveel dae? 3 dae. O, dis interessant. Lees ons watter dag was dit gewees nie, ons weet nie watter dag was dit nie. En hy kom daar so die oggend vroeg aan, en hulle klim die heuwel uit, en hy vat sy seun, en hy gaan sit hom op die altaar, ensovoorts. Hoe laat was dit? Nee, ons weet nie. Kom, ons gaan nog terug. Daar was 'n dag gewees toe Adam en Eva sondig in die tuin. En hulle gaan kruip weg, en namiddag, toe kry die Here vir hulle in die hande, né? Kry krap hulle daar agter 'n bos uit. En nou verduidelik hulle, en hulle praat lang stories, en die Here sê vir hulle, maar luister, julle moes lank al na my toe gekom uiteindelik, julle het gesondig. Hulle verloor hulle bedekking, né? Interessant wat daar in die Botha gesê het, hulle verloor hulle bedekking. Daai woord van, hulle was naak, beteken, hulle het nie meer 'n bedekking gehad nie. Letterlik het 'n bedekking verloor. Dis die Hebreëse woord kapur. Later ons gaan kom by Levitikus, dan hoor jy die woorde Yom Kippur. Yom Kippur beteken in Levitikus word bedek, toegemaak. Dis fantasties, ons kom daarby, ek wil nie alles nou vertel nie. Maar wanneer het dit plaasgevind? Watter dag in die wêreldse geskiedenis het die sondeval plaasgevind en moes die Here 'n dier slag, sodat hulle bedek kon word en vergifnis kon kry en die belofte kon kry van die Messias. Daai selfde dag toe gee die Here die belofte van die Messias. Genesis 3 vers 15. Nou ek gee u my gedagte. Dis wat ek glo, diep in my hart. Ek glo hulle het gesondig op die 14de van die maand, Abib of Nisan. En ek glo, daai dag toe die Here daai diertjies daar, die skapie was, of wat ek ook al die Here hulle vel gevat het, was dit 3 uur die middag wat daai skapie geslag is. Daai dier moes sterf. En van toe af herinner die Here homself aan 'n dag, die dag toe die sondeval plaasgevind het, en die dier moes sterf. Later toe lees ons, en Kain en Abel het hulle offer gebring. Wie wat staan in die Nuwe Testament in die Grieks? Op 'n bestemde tyd. Nie hulle het op 'n dag besluit hulle wil dit doen nie. Op 'n bestemde tyd. Watter tyd? Hier is net my mening, vriende. Ek glo dit. Dit was toe die sondeval plaasvind, en hulle moes terugkyk na daai sondeval, en hulle moes terugkyk na daai dag, toe die lam, of die dier moes sterf, en ek dink dit was 'n lam wat die Here gevat het. Dis my mening. En ek dink persoonlik, dat toe Abraham sy seun moes gaan offer, en die Here op een môre vir hom sê, maar is tyd, vat jou seun. Toe was dit op die 10de van die maand Abib, ek dink so. En 3 dae later, toe kom hulle daar aan, en ek is van mening, dit is presies op Paasfees. En later toe die Here sê, dis nou tyd om 'n paaslam te slag, dis hoe dit moet gebeur. Dus dit alles heenwysing. En my mening is, elke ding is vervul tot op die oomblik en tot op die tydsbestek van Jesus Christus se kruisiging op die 14de van die maand Nisan, presies 3 uur die middag, toe die sondeval versoen is die eerste keer in die tuin van Eden. Dis my mening. God is so presies. Jy na hierdie goeters begin luister aan, begin jy by dinge by mekaar sit, en jy sê, maar hier moet iets wees. Iets meer is wat ons net dadelik raak lees. Ek lees iets raak en ek sê, dis iets meer aan verbonde. Daar was 'n spesifieke tyd. Nie nou die uur nie, daai dag.
besonders is dit nie. Maar ook, hulle moes nie die lammetjie slag, want daar was 'n komende oordeel gewees. Daar was 'n doodsengel wat verby sou kom, né? En dit sou middernag wees. My vir die groot vraag is altyd, wie is hierdie doodsengel? Was dit 'n engel van God? Want die Here sê, wanneer ek verby sou gaan, was daar 'n doodsengel wat die Here was? Waar sou jy sien die ete nog, moes er nou daarby kom? En ek wil nie die doodsengel wys, wat ek dink. Daar was 'n engel gewees, en daar was 'n doodsengel. Dis wat ek dink, ek is nie seker nie. Ons lees in Lukas 12 van die verlore ryk man, en die Bybel sê die dodende magte sal jou daai nag kom haal, en dit was 'n bose gees wat hom sou kom haal. Ek is nie seker nie. Ek wil vir u sê, daar's baie spekulasie en baie ouens het menings, ek is self nie seker nie. Die Here sou verbygaan, en hy sou letterlik sekere huise bewaak, en seker is nie bewaak nie. Kom ons kom net terug. Daar was 'n komende oordeel, en dit sou dan op die ou einde vir hulle gehelp het, om daardie bloed aan te smeer. Die dood en die oordeel sal hulle vryspring. Verder, het sou 'n teken wees, vers 12 en vers 13, 'n teken vir God, en 'n teken vir hulle. Wat beteken die woord teken? Kom ek help jy met dit. Dit is baie interessant. Wanneer 'n Jood aanvaarend wat Moses sê en hy slag die lam, dan glo hy dit. Verstaan jy dit? Hy glo dit. Wat doen hy? Smeer die bloed aan. Dis die teken. Hoor mooi. Dit het gepaard gegaan met geloof. Geloof in Jesus Christus, geloof in hierdie lam wat hulle sou bewaar, wat hulle sou toemaak, en deur geloof is hulle gered. Maar daar was 'n teken gewees, en dis die bloed. God sou dit sien, en enige iemand wat daar verby stap, sou dit sien. Daar moes hulle dan binne in die huis ingaan. Binne in die huis moes hulle bly. En daar binne in die huis moes hulle die lam dan eet. Gebraai op die vuur. Ek wil net vir jou sê, daardie bloed was so besonder gewees, buitekant was die bloed, binnekant die lam. Wanneer ek en jy die bloed van Jesus in ons lewe smeer, in jou hartsdeur, want jy vergifnis van sonde, kom ek help jou net met die diepte van die bloed van Jesus Christus. Verstaan jy die krag van Jesus se bloed? Bybel gesê vir ons in Handelinge 20 vers 28 die krag van Jesus se bloed. Weet jy dat Jesus Christus het goddelike bloed? Die oomblik toe Jesus hang aan daai kruis en daai bloed drup daar, toe is dit nie gewone bloed, dit is nie menslike bloed nie, dit is goddelike bloed. Letterlik. Op hierdie stadium vloei in jou are net jou pa se bloed, weet jy dit? Daar's die een druppel bloed in jou van jou ma af. Weet jy dit? Net jou pa se bloed vloei in jou are. Mense het tyd gehad net om dit te verduidelik. As jy gaan kyk na hoendereier, dit wat kom daar so by die hoenderbakkerye uit, daar was net 'n hoenderhek, geen hoenderhaan nie, daar's geen bloed in nie. Geen bloed nie. As die haan by die hen gekom het, is daar 'n klein bloedkolletjie binne in daai eier. En daai eiertjie kan lewe. Die bloed kom van die pa af. Jesus Christus het nie aardse pa gehad nie. Vader was sy pa. En dit staan net so in Handelinge 20 vers 28, en dat God deur sy eie bloed ons vrygekoop het. Jy kan dit nie mis nie. Die bloed van Jesus is so kragtig, dit was goddelike bloed. Daarom het hy sy kerk gekoop met goddelike bloed. Ons is geregverdig daarom, Romeine 3 vers 24, deur goddelike bloed. Ons het 'n voorreg om in te gaan en 'n voorreg om met God, in Engels is reconcile,
regverdig gemaak en voor God reg te kan staan, Romeine 5 vers 8 tot 11. Hy wil soos kan nader gebring word aan God deur sy bloed, Efesiërs 2 vers 13, gereinig en skoon gewas deur sy bloed, Hebreërs 9 vers 14, sodat ons God kan dien. Heilig gemaak deur sy bloed, Hebreërs 13 vers 12, daarom het ons verhouding met mekaar, in Johannes 1 vers 7, daarom is die hemel vir ons geopen en is ons gekoop, Openbaring 5 vers 9, daarom is jou sondige klere skoon gewas en witter as sneeu, Openbaring 7 vers 14, daarom is Satan oorwin deur die bloed van Jesus, Openbaring 12 vers 7 tot 11, en daarom is ons konings en priesters gemaak, Openbaring 1 vers 6 tot 5 tot 6. Wat sê dit? As daai bloed in jou lewe is wonderlik vrygemaak. En dan eet hulle daar die lammetjie. Hulle eet hom gebraai oor die vuur en jy moet baie mooi luister. Hulle kon hom net eet as hy op die vuur gebraai is. Hy moes eers deur die vuur gaan. Jesus moes eers deur die vuur van veroordeling en die vuur van die kruis gaan, sodat hy ons kan red. Hy het sy lewe gegee, en as hulle nou die skapie eet, kry hulle lewe. Sien jy dit? Kom ek vertel jou gou wat het gebeur. Toe hulle daai skaap eet, toe gebeur iets met hulle. Hulle het 'n lewe gekry, 'n nuwe lewe. Toe hulle daai skaap eet. Wie wat gebeur met jou, met my, is ons die lam van God, die Here Jesus, neem in ons lewe in. Wie wat gebeur? Jy kry die ewige lewe. Dis fantasties. Jy kry nie net lewe nie, jy kry die ewige lewe. Ja, ek wil nog 'n ding vertel wat meeste mense nie weet nie. Die oomblik toe hulle daai lam eet, weet wat gebeur? Toe word almal gesond. Jy lees dit in Eksodus 15. Toe hulle by die bitter water van Mara kom, toe vat Moses die stok en hy gooi dit in die water. Ons gaan later 'n bietjie meer daaromtrent sê. Toe sê God hierdie woorde: ek is die God wat julle gesond maak. Wie waarna verwys hy? Daai oomblik. Die psalmdigter sê, toe hulle uit Egipte uittrek, was daar nie een gewees wat gestruikel het nie. Niemand was siek gewees toe hulle daai dag daar uitstap. Gereed vir 'n nuwe pad. Wie wat gebeur wanneer ek en jy Jesus aanvaar? Hy het nie net gesterwe vir jou sonde nie. Hy het ook gesterwe dat jy genees kan word. Ek is die God, Yahweh Rapha, wat jou genees, gesond maak. Deur die lam, deur sy kruisdood. Jesaja 53 vers 5, deur sy wonde daar vir ons genesing gemaak. So, as jy baie mooi gaan verstaan, weet jy wat sê dit vir jou? God het die hele volk van Israel genees in een oomblik. Weet jy dit? Nou kom ek help jou gou met 'n ding. Jesaja voorspel van ons nog 'n ding wat baie interessant is. Jesaja voorspel, daar gaan weer so 'n dag wees. Kan iemand my help, watter dag gaan dit wees? Iemand help my? Julle fluister, maar sê dit hardop, julle is nie teen reg. Kom. Die oomblik as Jesus terugkom by die wederkoms, sit sy voet op die Olyfberg neer. Israel vlug. Hy word koning. Wie wat sê die Bybel? Jesaja voorspel, en hy gaan die hele wêreld gesond maak. Daar gaan nie 'n blinde wees nie, daar gaan nie 'n dowe wees nie, sê Jesaja. Daar was 'n oomblik, toe hy lam eet, toe genees God die hele volk. Baie mense dink dit is simbolies, ek dink nie was simbolies nie, want die Bybel sê, en die krepeles het gedans en gesing. Die mense wat eers nie kon loop nie, het geloop. Niemand het gestruikel nie. Die blindes kon sien. Die grootste wonder plaasgevind toe hulle daar die lam eet. Wanneer staan in Johannes 2 vers 24, daar staan dat julle moet die lam eet
En dan sal julle ook in my bly, soos ek in julle. Daar's 'n vereniging wat plaasvind tussen my en hom, en hy bly in my. Johannes 6 vers 55, my bloed en my liggaam is waarlik spys en waarlik drank. Johannes 6 is baie interessant. Toe Jesus Christus hierdie woorde sê, het die meeste mense omgedraai en weggeloop, want hulle nie verstaan wat hy sê. Die 70 disippels het hom in Johannes 6 verlaat. Hy vra in Johannes 6 vir die laaste 12 disippels, wil julle nie ook gaan nie? Hulle sê nie, Here, U het die woorde van die ewige lewe. Want hulle verstaan nie wat Jesus sê. Hy sê, ek is die lam. Heel eenvoudig, ek is die lam. Eet my, en jy lewe. Dis wat Jesus vir hulle wou sê, hulle het nie verstaan nie. Baie interessant ook, hulle moes daardie lam se bene glad nie breek nie. Oomblik as hulle daardie bene sou breek, sou dit nie meer dieselfde wees nie, dit moes heel gebraai word, die kop moes aan, tot die binnegoed moes binne gebly het. Hoekom? So niks anders as heenwysend wees na die kruis. Waar Jesus Christus gesterf het aan die kruis. Geen van sy bene was gebreek nie, hulle het tot die misdadigers langs om sy bene gebreek. Net daarna dat Jesus gesterf het, hulle het syne nie gebreek nie. Ek het baie gewonder hieroor, hoekom bewaar God sy bene? Kan iemand raai? Want die psalmdigter het gesê, ek sal al u bene bewaar. God bewaar tot Christus se bene. Dis nie gebreek nie. Hulle moes dit ook haastig eet. Terwyl hulle dit eet, dan moes hulle aangetrek gewees het, klere aan, stok in die hand, skoene aan hulle voete. Nie waarvan praat dit? Wanneer ek en jy klaarmaak met Egipte, maak gou. As jy Jesus moet aanvaar, doen dit dadelik. Maar nie wag nie. Wat is meeste mense se probleem? Genigtig, ek sal nog môre my hart vir Here gee. Later as ek groter is. Later as ek oud is. Later is te laat. Gereed vir die nuwe lewe, totaal klaar gemaak, op pad met 'n nuwe pad, op pad hemel toe. Ons is so lewende asof Jesus vandag sal kom. Reg? Klaar gemaak. Gereed. Dis een van ons grootste probleme in die Christelike kerk vandag, is mense is nie gereed nie. En dan moes hulle ook die ongesierde brode eet. Daar sien jy die ongesierde brode en die bitterkruie. Daar is die bitterkruie. Dit het die tweede fees geword wat Israel moes vier, is die ongesierde brode. Terwyl hulle haastig eet, het hulle nie eens tyd gehad om die brood in te suur nie. Ek het dit al 'n paar keer verduidelik, dat jy suur jou brood in, jy vat elke keer 'n stukkie brood, dan hou jy dit agter, né? Jy vat 'n klein stukkie brood, hou dit agter, daar suurdeeg in. En môre dan vat jy die ou suurdeeg. En dan meng jy dit in die nuwe deeg in. Nou is dit ingesuur in die nuwe brood. En elke keer as jy gaan bak, dan vat jy 'n stukkie van die ou brood, jy bære dit een kant. En suurdeeg is altyd 'n teken van sonde. Want ek en jy lewe op gister se manier hoe ons dinge doen, reg? Ja, ek het geleer om my so te wip oor alles, nee. Wat doen ek nou? Gister se sonde dra ek oor môre toe. Is dit so? Dis presies hoe dit werk. So, gister se manier van dinge doen, ons maak nie klaar met goed nie. Al wat jy doen is, jy gaan net so aan met dit. Dis die eerste probleem. Die tweede ding is, suurdeeg is 'n baie klein bietjie wat jy gebruik, en as jy hom so ingekneed, dan maak hy die hele brood suur. En hy blaas hom, hy pof hom op. Altyd wanneer mense opgepof is, dan moet jy maar weet, daar suurdeeg in hulle, hoor? As jy ry daar so met jou kar in, waarom ry almal so stadig?
En jy beklei met almal op die pad, en dis een groot bekleierery. Hoekom? Hy mond is net so dik. Hoekom? Dis suurdeeg. Reg? En ek is die een, en ek moet, en niemand neem my in ag nie, en wie wat noem jy dit? Opgeblaase. Suurdeeg. En die Here sê, alle tyd. Die grootste probleem is ons van gister se ou lewe, en ons stap daarmee in môre. Daar's ons probleem. Daar's ons probleem. En wanneer jy 'n klein bietjie suurdeeg insit, maak dit die hele brood suur. Met ander woorde, 'n klein bietjie sonde spaar jy, en weet jy wat doen sonde in jou lewe? Dit neem alles oor. Elke dingetjie wat jy spaar, selfs die kleinste goedjies, neem jou hele lewe oor. Moenie dit spaar nie. Maak klaar daarmee. Dit was die hele boodskap met ongesiene broere, en nou moet jy baie mooi luister. Hulle was so haastig geweest, hulle moes so hard, hulle het skaars tyd om te sluk, hoor. Regtig. Want middernag, toe staan Farao op, toe sê hy, dis nou tyd. Nou loop julle. Dis letterlik wat gebeur het. Mense, hulle moes so haastig, hulle kon nie eers die brood insuur nie. En soms dan dwing God ons om sekere dinge te doen. Weet jy hoeveel van daai Israeliete sou natuurlik alweer ongehoorsaam gewees het? Daar was nie eens tyd. Later dan kom ons in die Ou Testament op plekke waar ons vir jou gaan wys hoe God die mens dwing om te doen wat hy sê. Moenie dat God ons dwing nie, hoor. God wil soms met ons praat oor dinge, en hy sê, maak klaar met iets, en jy maak nie klaar nie. Later gaan hy jou moet dwing. Dis nie lekker. So eerder wanneer God praat, luister. Volgens die studie is so diep by die woord van die Here sê vir ons. Want op ons Paaslam is vir ons gesterwe. Daarom suiwer die ou suurdeeg uit. 1 Korintiërs 5 vers 1 tot 8. Maar klaar met die suurdeeg. En dit het later die twee feeste geword, wat saam met mekaar gevier word. Paasfees word saam met die fees van ongesuurde brode wat vir 7 dae sou duur. Weet jy hoe lank het hulle Israel brood gehad? Toe hulle uit Egipte uittrek, 7 dae. En dit was nie ingesuur nie. Die eerste dag het hulle die suurdeeg saamgevat nie. Hulle was te haastig. Die tweede dag, raai wat gebeur die tweede dag? Toe staan die suurdeeg. Reg? En vir 7 dae het hulle suurdeeg nie gehad nie, net brood sonder suurdeeg. Toe word dit 'n fees. Die tweede Joodse fees. In Levitikus, dan kom ons weer daarby. Dit word 'n groot fees in Israel. Die tyd van die ongesuurde brode. Julle weet ook dat dit is die tyd gewees wat, hoor dit gebeur, is baie interessant hierdie. Later kom ons in die Bybel, as jy weer die boodskap verstaan van Paasfees, ons gaan 'n paar plekke nog weer daarby kom. Soos byvoorbeeld, dis die fees. Dis die fees wanneer mense trou. Paasfees was die tyd, die beste tyd in die jaar, so by ons is dit die Desember maand, reg? En jy verstaan nie hoe mense trou ek Desember maand nie. Maar luister mooi, hier was dit gewees in Paasfees. In Johannes hoofstuk 2, toe kom die Here Jesus, en hy word genooi in die tyd van die fees, die Paasfees, na die bruilofsmaal te Kana. En daar mag nie gis gewees het nie, so raai wat, hy het nie drank gemaak nie, hy het druiwesap gemaak. Jy begin baie dinge verstaan, as jy verstaan wat 'n tyd en hoe werk dit? Dis wat daar staan. Dit was die tyd wat daar geen gis mag gewees het nie. Hoeveel keer het Israel die Paasfees gevier? Eerste keer in Egipte, tweede keer by Sinai. Die eerste jaar daarna, toe herdenk hulle dit. En toe mis hulle dit vir 38 jaar lank. 38 jaar nie weer gevier nie. Die derde keer toe hulle dit vier, toe stap hulle in Kanaan in. En dit is baie interessant,
Wie wanneer het die deurtog deur die Rooi See, deur die Jordaan plaasgevind? Weer 'n keer op Pasfees. Presies 40 jaar vandat hulle uitgestap het. Toe stap hulle in. Oor is interessant, die Bybel. Ons kom in Josua, kom ons daarby. Jy gaan die diepte dan nog verstaan daarvan. Die Paasfees het so 'n diepte, vriende. Ek en jy gaan vir die res van ons lewe die dieptes nooit alles kan verstaan nie. Ons kan daardeur gaan, dinge leer. Dit was daardie nag wat die Here Israel vrygemaak het. Hy tref Farao in sy hand. Daai selfde nag. Dit was die nag gewees waar die Egiptenare en almal wat nie die bloed aangesmeer het, die gesterwe het. Middernag, toe staan Farao op in 'n jagry. Die groot geween wat daar plaasgevind het, die groot rouklaag. Die Bybel praat 'n paar keer selfs in die psalms daarvan. Die groot rouklaag wat in die veld van Soan plaasgevind het. Gehuil, die gebrokenheid. En vir die eerste keer sy Farao trek. God moes sy hart breek om sy wil te breek. Farao se seun sterwe en die Bybel sê tot die diensknegte se seuns het gesterwe. Van Farao se af, die hele Egipte het gehuil. En God vervul sy belofte. Eksodus 11 vers 1 het hy gesê, hulle gaan julle hier uitdryf. En hulle het dit presies so gebeur. Hulle het by hulle gepleit. Stap net hier uit. Gaan nou. En dit is interessant dat vir my voorgekom het toe Farao hulle uitdryf, toe sê hy, seën my en my volk. Weet jy, toe vra Farao vir hulle, seën my asseblief. Seën my en seën my volk. Dis 'n gebroke hart wat daar gepraat het. Toe beroof hulle die Egiptenare voor hulle uittrek, toe sê hulle, nee, ons gaan nie loop. Julle dink ons gaan loop? Ons sal nie loop nie. Gee eers. Presies wat gebeur het. En God vervul weer 'n belofte wat hy aan Abraham gemaak het in Genesis 15. En julle sal na 400 jaar daar uittrek, en julle sal uittrek met baie goed. Nou, wil ek 'n oomblik jou aandag gee. Ek weet ek het baie inligting al gehoor. Hulle trek uit met juwele. Hulle is 'n klomp slawe gewees. Die mooiste edelgesteentes, goud en silwer en koper, kyk hulle daai Egiptenare beroof. Hulle het al klaar alles verloor, toe verloor hulle nog meer. Hulle stap daaruit, ryk. Wat dink jy het Israel gedoen toe hulle daar uitstap? Ek stel ek het hierdie goed gekry. Dis nou by die vrou wat ek by gewerk het en ek kry nou hierdie goed. Wat dink julle sou die mense daarmee maak? Is ek reg? Dis myne. En toe hulle by Sinaï kom, toe sê die Here, nee, ek soek 'n tabernakel. Bring al julle goud en julle silwer en julle edelgesteentes, julle gaan die tabernakel bou. So, toe moes hulle vir die Here hulle goud en hulle silwer en hulle edelgesteentes gee, reg? En Moses is weer 'n keer op, en wat doen hulle toe? Hulle vat die ander, en hulle gaan maak afgod daarvan. Reg? Wie wat het gebeur? Kom ek help jou. As die Here jou seën met dinge, of jy gaan die Here se koninkryk seën daarmee. Eerste wat ons doen is, ons hou dit eers so styf vas, net. So alles myne. Maar sê die Here vir jou, maar wie wat seën my koninkryk, en bou my koninkryk. Goed, Here. En as jy dit nie doen nie, wat gaan jy doen? Jy gaan vir die afgode gee. Vandag presies dieselfde. Mense gee dit wat God aan hulle gee, vir die afgode in hulle lewens. Hulle sit ook hulle goue kalwers op. En hulle ruk die oorringe af. En hulle gee dit vir die afgoderry in die wêreld.
So hulle beroof die Egiptenare, hulle gaan daar uit. Kom ons kyk gou verder. Terwyl Israel daar uittrek, kom hulle by 'n plek met die naam van Sukkot. Daar trek Israel uit. Israel het Egypte het nie berge nie, weet dit, né? Daar is piramides en sandhope. Die eerste keer te sien hulle in hulle lewe berge. En hulle stap uit. Ons kom nou daar, ons kom dit nou vir u sê. Hulle kom by Sukkot uit. Sukkot is by mekaar kom plek waar hulle voorheen het al die leermagte van Egypte altyd daar by mekaar gekom en dan stap hulle uit en hulle gaan oorlog voer. En Moses is 'n generaal gewees voorheen in Egypte, so hy bring almal uit Goshen hulle hier by mekaar by Sukkot. Ons gaan weer die storie by die volgende lesing daar optel, hoe God vir die eerste keer iets heeltemal anders doen in hulle lewe. Van hierdie oomblik af het God vir hulle uitgetrek. Hulle sou hierdie pad loop. Dis die pad wat hulle sou loop. God vat 'n hele ander pad op. Daai pad. Wanneer die Here in 'n wolkkolom en 4 kolom voor jou uittrek, dan vat God paaie wat jy nie verkies het. Hierdie was die kort pad. Paar dae as jy binne in Kanaan. Die Bybel sê God van die lang pad op. Baie is God aan die lang pad in ons lewe omvat. Here, doen alles nou, vir môre daar wees. Dan kom die Here vir jou sê, vir jou, weet wat, kom ek help jou. Ek van die lang pad. Volgende lesing gaan die lees hoe belangrik is dit as God die lang paaie omvat en ons in al die moeilikheid land daardeur. Dis hoe God werk. Van die dag af dat jou hart en lewe vir Jesus gee, gaan God voor jou uit. Jy loop nie meer jou eie pad nie. Jy loop die God se pad. Hy loop voor jou uit. Hy loop die lang pad op. Hy loop die paaie wat jy nie verstaan nie. Maar dis hoe God werk in jou lewe. Ek gaan miskien nog by die volgende keer met u weer praat oor die pad wat hulle omgevat het. Ek wil afsluit. Die Paasfees is deur eeue heen gevier, vanaf hulle in die land van Kanaan ingekom het. Wanneer Israel terugval, hou hulle nie meer die Paasfees. Wanneer hulle weer by die Here uitkom, dan hou hulle weer die Paasfees. Want dit is 'n tyd waar jy jouself toewy aan die Here en terugdink aan die dag toe God jou vrygemaak het, verlos het. Hulle het tot en met die ballingskap het Israel die Paasfees gevier en toe het dit heeltemal verander. Hulle het dit verander en dit het die dag toe die tempel afgebreek word, toe dit oorgeskakel na 'n maaltyd toe wat genoem word die Sedermaal. Die gemeente het ons 'n paar keer al die fees gevier, so baie van u gaan goeie kennis hê van die Sedermaal. Sedermaal het 'n paar dinge in. En dis byvoorbeeld hoender wat vir hulle terug laat dink aan toe hulle deur die woestyn die kwartels gehad het. Daar's 'n been binne-in ook wat hulle terug laat dink aan die skaap wat geslag is, die bitterkruie, daar was 'n eier gewees, daar was verskillende items wat jy dan vier met die Sedermaal. Wanneer jy na die Sedermaal kyk, moet jy baie belangrik verstaan. Die dag toe Jesus Christus die nagmaal instel, toe was dit op grond van die Sedermaal. Jy gaan nooit die nagmaal verstaan as jy nie eers die Sedermaal verstaan nie. Die 4 bekers wat daar was, die laaste beker wat niemand sou drink nie, en het gesê iemand gaan eendag opstaan, en het gesê is Elia. Dis Elia se beker en eendag gaan Elia kom, en Elia gaan die nuwe verbond vir ons instel. En Jesus toe hy die nagmaal instel, hy vat daai 4de beker toe sê hy, dis 'n nuwe verbond. En hy vervul selfs die Sedermaal.
En hy doen dit net voordat hy sou sterf aan die kruis. Daai nag is hy gevange geneem. En hy self sou die Paaslam word. Mag jy deur ook hierdie boodskap iets besonders leer. Die hele gedagte van Paasfees gaan oor Pesh. Die Hebreëse woord wat beteken God maak jou toe. Weet jy wat gebeur die dag wanneer God jou red? Wanneer Jesus se bloed jou toemaak, is 'n baie spesiale gebeurtenis. Dis soos daai voeltjie wat by Nessie gaan sit en sy maak toe. Dis die bewaring wat God oor jou plaas van die dag af dat God jou siel red. Ek en jy moet soos wanneer ons die nagmaal hou, dikwels terugdink, nie net aan die kruis nie, maar wat die kruis vir jou gebring het. Ek is verlos by die mag van ou Farao, jou Satan. Ek het in 'n nuwe lewe ingestap. Ek het 'n nuwe lewe. Ek het 'n nuwe begin gemaak. Ek is verlos. Ek is gekoop. Ek behoort aan die Here. Jy stap in hierdie totaal nuwe lewe in wat jy weet, God lei my nou. En hy is 'n beheer van my lewe. En al wat jy doen is jy lewe in voluit die lewe wat God vir jou gee na 'n slawe lewe. Nie gemaak, later gaan ons leer, konings gemaak. Hier moes ons nog net leer, ons is vrygemaak. Hier is een van die eerste dinge wat jy leer, vrygemaak. Okay? Volgende ding wat jy later leer, koning gemaak en priester. Moenie nou daar kom. Vat nou eers 'n ding. Vrygemaak. Voordat jy wil leer, ek is koning en priester. Leer, jy is vrygemaak. Deur die bloed van Jesus. Is die bloed van die lam aan jou hart gesmeer. Jy geëet van die lam, jou deel gemaak. Geglo in die kruiswerk. Gered deur sy bloed. Mag die grootheid van Paasfees vir jou opnuut 'n werklikheid wees. Die Here jou seën daarmee. Ons doen 'n gebed. Mag die Here dit 'n seën maak in jou lewe. Vader, een gebeurtenis het ons lewe verander. En dit was ter die sterf van die kruis. Daai dag toe ek U aanvaar het en U is nie net die lam nie, U is nie net 'n lam nie, maar U is my lam. U is my verlosser en saligmaker. Ek bid Here so vandag vir kinders van die Here, wat se families nog almal gered moet word. En dat hulle vir U vandag kan vertrou op grond van dit wat U woord sê, dat hulle hele familie gered moet word deur die krag van U Gees. Dankie Here dat ons U kan vertrou vir 'n nuwe lewe vrygemaak, oorwin deur die krag van Jesus bloed. Ons juig en ons jubel daarin. Ons voel soos Israel, Here, toe ons vir die eerste keer daar uitstap en sê, Here, ons is vry en ons eer U daarvoor. In Jesus naam, amen. Nou vriende, enige vrae?